bij leert, bij die naam van en het is tijd dat ons aan die beweging te doen. Nou, vandaag is het een inleidingsproject wat ons voor de volgende paar weken gaan kijken naar hoe kan ik beweeg, hoe kan ik aangaan. En vandaag in ons paard oor, is ek vastgeval. As jy vastgeval is, moet jy opstaan. Nou, baie van ons val vast in ons lewens. Ons is op 'n plek waar ons net vol, ek kan nie aangaan. Ek is gestak. En jou hele lewe raak so dat jy in hierdie groef is en jy weet nie hoe om uit hierdie groef uit te kom nie. En so baie mense val vas in groewe. Groewe met hulle lewe, groewe met hulle huwelik, groewe met hulle verhoudings, groewe met hulle werke, groewe met hulle opstandighede, groewe met siektes, groewe met denkwijse groewe met probleme, en so kan ek aan en aan en aan doen. En jy stap in hierdie groewe van jou lewe. En jou hele lewe raak so een situasie waar jy net leef. Jy is in hierdie slechte situasie, maar jy raak so gewoond aan hierdie slechte situasie, dat jy net aanhou leef. In hierdie slechte situasie. Jy raak so loop op aan publiek sê, jy gaat nou maar net, jy vat nou maar net, laat dit kom, soos wat dit moet kom. En as jy jou Bybel het, dan publiek sê, jy moet saam met my draai. Nou Johannes 5 vers 1 tot 10. Johannes 5 vers 1 tot 10, jy het al waar hierdie story gehoor. Hierna, sê die Bybel dit, het daar groot vrees van die Jode plaasgevind. Jesus het daarvoor na Jerusalem toe gegaan. By Skaapoort in Jerusalem is daar watervat wat in die Hebreeus Bethesda genoem word. Dit het 500 dakpilaargange gehad, waar daar een menigte gestremdes gelê, blindes, krepeles en lammes. Onder hulle was daar 'n sekere persoon wat al 38 jaar lang siek was. Jesus het hom daar sien lê en was bewus daarvan dat hy geruime tyd al siek was. Hy vra hom toe, wil jy graag gesond word? Die sieke het Jesus geantwoord, meneer, ek het niemand naby my om my in die waterbad te tel wanneer die water geroep word. En terwyl ek nog nader kom, gaan iemand anders voor my in. Jesus het gevolg, staan nou op, tel jou slaapmandjie op en loop. Onmiddellik het die man gesond geword, sy slaapmandjie opgetel en begin loop. Op daardie dag was dit die Sabbat. Die Jode sê vir die man wat so pas gesond geword, dit is 'n Sabbat, daarom mag jy nie jou slaapmandjie dra. Net so agtergrond, die bad van Bethesda was in 'n gedeelte waar die Jode nie eintlik wou gekom het. Dit was so 'n afgeleë gedeelte. So, jy weet, dit is nou soos op, jy bly nou hierso in Kaapstad, maar jy gaan nie na Kajutsa. Jy wil nie in die omgeving ingaan. En dit was dus so gelyke effek. Nou, maar boonop, daar by die pad van Bethesda, wat wel in Hebreeus beteken, dat hierdie pad een plek van huis van genade genoem word, is Hebreeuse woord, met baie mense hierdie plek genoem, die plek van skande. Want jy sien, die Jode het geglo dat as hy siek is, is dit 'n straf van God.
En hulle wil nie met mense wat seker te belang is, goed wil hulle nie meng. Jy is daar in kerk, jy meng nie met ons. Want God het iets teen jou. Die vroom Jode het gesê, dat dit is God wat jy het, mense straf. So, hulle wil nie eens met die mense praat. En dan sien ons, dat in ander vertalings, op ander plekke in die Bybel, wat het was van die Heer, wat, dat die Bybel sê dat in sekere tyd die engel gekom het, en het die pad geloof het, en hoe dit gewerk het, en hoe dit gelyk het, kan ek nie vir jou sê, maar dit het probeer. En nou vertel die Bybel verder van hierdie man, wat 38 jaar by hierdie pad was. Nou moet jy dink, 38 jaar daar, probeer hy dag en keer by hierdie pad te kom, om gesond te word. Stop in his ways. Maar die probleem is, dit was nie om gesond te word van sy fysische gebrek. Hy was siek op ander plekke wat hy God nodig gehad het om gesond te maak. En Jesus kom by hom. En die Bybel sê nogals duidelik, en die Jesus sê in Johannes 5 vers 5, Jesus het hom sien lê en was bewus daarvan dat hy geruime tyd al siek was. En dan kom Jesus, hy sien hom, hy weet van hom. My vraag kom maar eindelijk is nog te vraag. En dit is, wil jy gesond? Hallo, is Jesus een beetje nie by nie, kan ek mys dink. Jy kan ons sien, hy sien. Het jy nie ooit gekyk nie, Jesus? Nee, met alle gesteek. Jesus, want Jesus het anders te hoog gesien. Natuurlijk het hy gesien die ouds gesteek. Natuurlijk het hy weet dat hy gezond word. Maar Jesus vraag, en hy sien op een diepe manier, dat hy die man gezond gemaakt moet word. Maar hy kan nie gesond gemaakt word, as hy nie bereid is om gesond gemaakt te word. En Jesus vraag hom, wil jy gesond word? Baie keer sit ons vastgevang in omstandighede, in situasies, in siektes en in verhoudings en noem het maar op. Maar ons word nie gesond nie, want ons het baie keer net as hierdie man verskoning. Voor 38 jaar, wat antwoord hy vir Jesus? Ach, weet jy, ek probeer toch so hard, maar elke keer kom iemand voor my in. Het jy hard genoeg probeer? Het jy rechtig, wil jy rechtig moeite doen? Voor 38 jaar, as jy mens 38 jaar getuid is, as jy is lang getuid, so dan moet jy dink, lang is 38 jaar. Is een lang tydperk. Jy weet, baie van ons is nie bereid om te wil groei nie, om te wil verander nie, so ons stap maar vir 38 jaar lang in ons weer, want ons wil nie groei nie, en ons wil nie verander nie, want ek wil nie dan moeite doen om iets anders te wil doen nie. Ek wil nie, dis werk, dit kost te veel werk, dit kost te veel moeite. Wat jy sien, ons hele samenlevingsaanstelling gaan nie oor dit wat God in my leven moet doen, of kan doen nie, maar dit gaan oor my, as alles nie rondom my draai nie, as die pastoor nie genoeg aandag aan my gee nie, as God die vir my goed wil gee nie, dan is ek kwaad vir die kerk, en ek is kwaad vir die Here, want het gaan nie my wei nie. En baie keer, en dan weet, het iets gebeur nie weet met iemand, baie keer gebeur daar goed in jou leven, wat slecht is, as gevolg van, daar is een beginsel,
As jy saai, dan maai jy. As jy slegte goed saai, gaan jy dit maai, ongeag. En dan maak ons verkeerde keuses en dinge gebeur in ons lewens wat blameer word. Ag Heer, jy kan ons sien ek stak in hierdie hele situasie, want ek is gestin. Net soos hierdie man. Maar Jesus kom en hy sê, maar wil jy gesond word? Is jy bereid om te wag om gesond te word? Wat jy sien, die toestand baie toe ons elke keer teruggaan, die fout. Jy weet, daar's 'n funksie op jou selfoon, daar's 'n funksie op jou rekenaar. As jy nie happy is met jou rekenaar wat hy nou operate nie, of met jou selfoon wat hy verander het nie, dan druk jy hierdie knoppie, of jy gaan na hierdie setting toe op jou selfoon om hom weer terug te sit in die toestand wat hy was laaste. Weet jy al met af gedoen? Ek moes daar baie doen, want ek het al baie keer my spits en computer opgedoen. Dat hy nie meer is wat hy gesien. Dit is precies wat ons elke keer doen in ons lewens. Ons is nie happy oor wat God in ons lewens wil doen nie. Dan gaat ons maar terug, soos wat die ou mense gesê het, in ons ou weer doen. Maar dit is wat ek ken. En dit is ook om die kerk so lyk. En dit is ook om hierdie gemeente so swak en ek gaan dit nou vir julle regtig sê. En jy kan maar rondom jou kyk. Mense hou nie daarvan dat God met hulle praat om te wil verander nie. Dat is die kerk nie meer goed genoeg. Dat is die werk van God in hulle lewe nie meer goed genoeg. Maar dit kos te veel. Ek wil nie opstaan om my maatjie op te rol nie. Ek wil nie die moeite doen nie. Maar Boeta, as iets kort kom, pastoor, jy moet saam met my bid. Ek kan vir jou bid om dit blou is, maar as jy nie doen wat God vir jou sê om te doen nie, gaan daar niks gebeur nie. Dit is hoe dit werk. Ons kan nie God manipuleer nie, hy vra vir jou, wil jy gesond word? Hy kom, maak jy nie gesond nie, hy vra jou, wil jy? Maar hy kom aan het in die Bybel anders, vir verandering. Jesus, en kyk wat sê ek daar vir jou, Jesus verveel om op te staan. Dalk sê God vanoggend vir jou, jy moet opstaan. Dalk is jy gestap, soos hierdie man vir 38 jaar, in jou routine, in jou huis, alles het hoe sleg. En God sê vir jou, as jy wil verandering wil hê, as jy wil verbetering wil hê, as jy wil God wil sien, moet jy verander. Staan op! Staan op! In Johannes 5 vers 8 sê, en Jesus sê vir hom, staan op, staan jou so mykie, en loop, as jy volgend kan gaan, dan kan jy opstaan, maar dit kos, nie is die probleem, dit kos, een commitment. Die probleem met ons vandag, ons kan nie meer commitment maak nie, want ons kan nie eers, en dit is so hartseer en so sê, mense maak nie eers meer commitment aan hulle self nie, want hulle kan hulle self nie eers meer betrou. Dis bad. Ek gaan maar nie dit doen nie, het jy al gehoor, ek gaan dit maar nie doen nie, want ek vertrou nie myself nie, of ek lees gedeeltes op Facebook op plekke, ag, laat staan my, want ek sal nooit verander nie. As jy so sê, dan gaan God jou verpas gaan, en jy sal nie verander nie. God verwag van ons, dat ons sal moet aanbeweeg, to move, want onthou, die Bybel is so duidelik, waar God gaan, moet ons ook gaan,
En God beweeg aan. En as jy nie saam beweeg nie, bly jy agter. So ek wil vir jou vanmôre uitnooi dat die Heilige Gees in jou gebroke lewe sal ingaan, inkom en jou beweeg. Dit beteken nie ek moet nie herken in 'n toestand waar ek is nie. Dit beteken nie dat ek nie moet sien dat ek seer het nie. Dit beteken dat ek juis hierdie gebrokenheid in my lewe omarm sodat ek met die krag van God kan opstaan in hierdie gebroken lewe. Maar jy sê dalk vandag, Leon, jy verstaan nie. Ek sukkel om 38 jaar met hierdie probleem. Ek het al so baie probeer, maar elke keer maak ek net foute. Die probleem is al hoe probeer, gee oor. Laat God jou help om uit hierdie groef in jou lewe uit te kom, sodat jy kan aanbeweeg. Sodat jy die grootte prentjie kan sien, sodat daar vir jou genesing kan kom, sodat daar vir jou krag kan kom. Maar jy moet beweeg. Jy moet opstaan. Ek wil jou uitnooi vandag. Is om uit jou comfort zone uit te kom. Want dit is juist in hierdie comfort zone waar ons wil gestap wees. Maar God beweeg buiten die comfort zone. En as jy wil iets ervaar, iets nie in jou lewe, niets in jou verhouding met God, iets nie vir verandering, kom uit jou comfort zone en laat toe dat God iets doen in jou lewe. Ek wil jou nooi vandag eerlik te wees met jouself. Is jy hoe lank in 'n ding gestak en God praat vandag met jou te sê, dis tyd om te beweeg. Wil ek vandag vir jou nooi te sê, ja Here, ek beweeg. Ek wil daai moeite doen te beweeg. Ek wil my moeite doen om te sê, Heer, help my. Al verstaan ek om, ek weet nie waar toe nie, maar met U hulp en met U krag moet gaan ek beweeg. Heer, vandag kom ons na U toe. Ons begin met hierdie week om te sê, Heer, U nooi ons om aan te beweeg. U nooi ons om uit hierdie groewe in ons lewens uit te kom, wat ons so vashou. En ek wil vandag bid, Heer, help ons om uit hierdie groewe, want daar is so baie groewe in ons lewens wat ons vashou en ons raak so gemaklik met al hierdie goed wat ons laat stap. Maar jy nooi ons vandag te sê, ek moet beweeg, ek moet aangaan. En ek wil vir elkeen bid wat dag hier wat staan sê, ek het soveel groewe, ek het soveel goed wat my vashou, wat ook al het is. Bid ek vir elkeen, Here, help ons om uit hierdie groewe uit te kom, aan te beweeg, saam met God te beweeg. En ek dank U daarvoor, in Jesus' naam. Amen.